Ek is Aubrey Botha. Augustus maand is vroue maand en ek gesels so 'n bietjie met jou as vrou uit Spreuke 31, so 'n paar verskillende verse. Vers 10: Wie 'n goeie vrou het, het iemand wat baie kosbaar is. Sy is baie meer werd as die duurste juwele. Vers 25: Sy is geestelik sterk en tree altyd waardig op. Vir die toekoms is sy nie bang nie. Haar wyse woorde help ander om reg te lewe. Sy het goeie raad vir 'n gelukkige lewe. Sy is in volle beheer van haar huishouding. Haar kinders is dankbaar vir so 'n ma. Haar man oorlaai haar met komplimente. In hierdie lewe is daar baie goeie vroue, maar hierdie vrou oortref almal. Dalk is jy so 'n vrou, of dalk wil jy graag so 'n vrou wees. Weet jy, om so 'n vrou te wees, gaan nie oor skoonheid of mooiheid nie. Hoor wat sê vers 30. Mooiheid bedrieg, skoonheid vergaan, maar 'n vrou wat die Here liefhet, moet jy vir altyd koester. Eer haar vir wat sy doen. Almal sal haar lof besing. 'n Vrou wat aan God oorgegee lewe, is 'n kosbare juweel in God se oë. Ek wil jou uitdaag. Indien jy dalk nog nie so 'n vrou is nie, maak vandag 'n besluit. Ek wil 'n kosbare juweel in God se oë wees. Dankie vir die vrou wat en wie jy is. Mag jy God se seën en genade op jou lewe ervaar en beleef. Baie blessings vir jou.